Goeiedag, my naam is Willem de Wisson. Het is my voorreg as die skool van Hoërskoolstand Plessis om my liefde en passie vir hierdie skool vandag met julle te deel. Die keuse wat jy in die volgende paar maanden gaan moet maak oor die regte hoërskool is een baie belangrike besluit wat jy en jou ouers goed sal moet bespreek en seker maak dat julle wel die gedagte besluit gaan neem. Die keuse van die regte hoërskool gaan vir jou een skatkis van geleenthede oopsluit wat jou sal help om vir jou een prachtige toekomst te ontsluit. Ek is vasoortuig dat Sannies jou sal kan help om jou drome te verwesenlik. Sannies het 'n buikspan onderwysers en ek is trots om te sê dat 12 van ons huidige onderwysers merkers is in matriek se nasionale senior sertifikaat eksamen. Voorwaar 'n klomp vakkundige mense in verskeie vakke by ons skool. Ek wil jou nou uitnooi op 'n kort virtuele toer van ons pragtige skool en sy fasiliteite. Hoërskool Sannie Plessis vier vanjaar sy 50ste bestaansjaar. Ons skool is vir die afgelope 50 jaar reeds deel van die Bloemfontein gemeenskap. Duisende leerders het hierdie jare hier by Sannie Plessis hulle eerste tree in die grootmenswêreld gegee. Ons skool se waardes is die hoeksteen waarop ons alles hier bou. Sannie se waardes is: ek glo eerlikheid, integriteit, dissipline, trots, respek. Indien hierdie waardes ook die waardes is wat jy elke dag uitleef, dan is Sannie's beslis die skool vir jou. Hoërskool Sannie Plessis is die enigste skool in Bloemfontein wat 'n akademiese en tegniese baan vir sy leerders in Afrikaans aanbied. Ons almal weet dat werk vandag baie skaars is. Dit is dus baie belangrik dat jy moet seker maak dat jy 'n goeie werk kan kry met die vakke wat jy op skool geneem het. Die vakkeuses by Sannie's is wyd genoeg dat jy na skool in enige loopbaanveld kan studeer. Jy kan selfs met vakke soos verbruikersstudies, rekenaartoepassing tegnologie en toerisme sommer dadelik in 'n werksomgewing instap. Dit is egter belangrik om te onthou wanneer u vakkeuses uitoefen dat lewenswetenskappe, fisiese wetenskappe en suiwer wiskunde voorvereiste vakke vir die toelating tot verskeie tersiêre studierigtinge is. Die tegniese baan. In hierdie baan is ingenieursgrafika en ontwerp 'n verpligte vak. 'n Keuse tussen wiskunde en tegniese wiskunde word hier uitgeoefen. Slegs elektriesienswerk of boukonstruksie kan gekies word. Elektriese tegnologie. Hierdie vak fokus op die insig en toepassing van elektriese en elektroniese beginsels. Leerders met elektriese tegnologie vaar aansienlik beter tydens die eerste 2 jaar op tersiêre vlak met ingenieursstudies as leerders sonder hierdie agtergrond. Dit gee hulle beslis 'n voorsprong met die studie van ingenieurswese. Boukonstruksie ondersoek die vernuf van bou en kan beskryf word as die studie van die eienskappe en aanwending van boumateriale en hulle montering en strukture. Die studie van konstruksie is terselfdertyd die studie van die ontwerp van geboue, naamlik die kuns om verbeeldingryke, volhoubare en ekonomiese geboue te kan ontwerp. Sport en kultuur. Ons skool het 'n wye verskeidenheid van buitemuurse bedrywighede. Ons streef daarna om 'n leerder holisties te ontwikkel en daarom moet elke kind ergens by een of ander aktiwiteit buite die klaskamer betrokke wees. En daar is soveel moontlikhede. Rugby, netbal, hokkie, cricket, atletiek, tennis, landloop, skaak en blackball. Kultuur is net so belangrik by Sannie Plessis. Revue. Ons is veral bekend vir die jaarlikse reviefees wat ons in die Sannie Plessis teater aanbied. Pompoms, voortrekkers, redenaars, meneer en mevrou Sannies, VCSV. By Sannies werk ons hard en ons speel hard. Ons verseker 'n gebalanseerde jong volwassene vir die dag van môre. By die Hoërskool Sannie Plessis is daar verskeie busroetes vir diegene wat nie in die nabye omgewing woon nie of wat nie die nodige vervoer het nie. Inskrywings vir 2021 is reeds oop en jy kan op die volgende manier deur jou ouers by ons skool ingeskryf word: aanlyn by www.sannies.co.za of jou ouers kan sommer aansoekvorm by die skool kom afhaal.